Die Springbokke vertrek saterdag op die Australasiese skof van vanjaar se rugby kampioenskap. Hulle het Vrydag vir Oula's spiere by die hoërskool Fourways gebuild. Daar was goeie nuus in die bokkamp met die dat Chili Boy Ralepele sy fiksheidstoets geslaag het. Bjorn Basson het echter steeds last van 'n polsgewrigbesering en hy sal waarskynlik volgende naweek se kragmeting misloop. Willie Leroux sal dan as vleuel in sy plek aangewend word en Zane Kirschner sal na verwagting as heel agter uitdraf.